net op een punt. Juffrou, ek kort nog een punt. Het ek iets verkeerd gemaak? Nee, André, ek is 100% gee van 'n punt as jy nie dit iets reg het nie. Dink jy ek's Kersvader? En dit is jou gee omdat jy so oulik is. Kyk, as sy net 'n debat gehad het, sou sy definitief wel ekstra punt kon kry. Ek seker almal van julle het al gehoor van debat, maar wat is dit nou eintlik? Kom ons wys julle. Voorsitter, sommige mense dink debat is 'n ingewikkelde kontrepsie uitgedink om die snipperige, katterige en selfvoldane onder ons se geniepsige humere te akkommodeer. Wat ook al sy sê. Ag nee. Nee, voorsitter, sy is verkeerd. Sy weet nie waarvan sy praat nie. Tyd is verstreke. Maar dis onregverdig. Hoe kan die tyd nou al klaar wees? Volgens Wikipedia, Wikipedia is nie 'n bron nie. Ja, dit is my ouma se agterkleinneefie se kind sê dan so. Wat ook al sy sê. As jy belangstel, kom maak 'n draai by Juffrou Magda bo in die toring. So as jy wil leer hoe om Jou punt te staan. en jou brein te gebruik, sonder om te skree. dan is debat vir jou.